2. So jy is ingeskakel by die Beter Einders YouTube kanaal of podcast en ek my naam is Johan en Skalk is hier saam met my en ons wag nou al vir 'n week vir ouens om ons opinies te vra oor wat gebeur het met wat ons noem Trumpy Forum. So we'll kyk of daai vlam vat en alles wat er gebeur het met ons vlugtelingstatus en die stilte is oordowend, Skalk. So toe het ons gedink ek gaan sommer vir jou 'n paar vrae vra en dan kan jy sommer vir my 'n paar vrae vra. En ons doen dit nie vir onsself of vir ons eie egos nie, maar ons doen dit met iets anders wat ons wil coin en dit is we are doing it for USA. Ons vir jou Suid-Afrika. Ek het nie die Engels mooi verstaan, Johan. Ja, maar jy het hom. As for USA, dis baie mooi, Johan. Ons wil ook jammer sê, ons het die laaste jaar of wat 'n reeks gedoen, konferensies oor die land, how to stay, en ons besef nou, dit was baie presumptuous, en ons is baie jammer, dit was vroegtydig, so 5 jaar, ons gaan nou 'n nuwe reeks doen, wat net vra, should I stay or where to stay? En dan sal ons weer oor 'n paar jaar die ding optel van how to stay, vir die mense wat nou klarigheid het. En dan het ons ook saam met rapporte by lekker reeks gehou. Julle het seker die video's gesien wat gedeel is, die brugbouers gesprekke wat opgeneem is, baie mooi deur rapport se pros. En Ons wil net duidelik sê besef waar die brug daai nie so lank wees nie. Dis 'n joke as ek maak jou haas. Okay, in al die elk pad tot by Florida. geval, dis my groot Ja. eer om jou te interview vandag, Johan. En vir my ook, Skalk. Nee, ek wou jy nou al baie lank op die program gekry het en baie van ons luisteraars het my net gevra asseblief praat bietjie met Skalk van Heerden. So ons respekteer jou as 'n denker en ek het 4 vragies vir jou en ons gaan sommer onmiddellik in dit inspring. Ek gaan nie te veel die onderwerp voorstel nie. Ek dink meeste mense weet waarvan ons praat. Die een ding wat ons so 'n bietjie opgetel het, ten minste my en jou ervarings onafhanklik, joune in Johannesburg, myne in Pretoria, is ouens sê dat jy moet middelgrond hier kry, ons moenie verdeeld wees nie en jy weet daar's amper 'n gevoel dat as jy tans sekere Afrikaner groepe kritiseer, dan is jy ek weet nie deel van die probleem of jy's nie besig om te help nie. Ek weet nie of dit ook jou ervaring was nie. Ja, die mense is so bang om iets te deel op Facebook of om iets te sê, want die oomblik wat jy enigiets deel, selfs God is liefde, dan sit jy jou in een van die kampe. So almal probeer nou hierdie middelgrond kry en sê heeltyd, hoor ek, dis nou die tyd om saam te staan, saam te stem, middelgrond, maar as jy letterlik sê God is liefde, dan sit jy jouself in 'n kamp. Of kom ons werk vir vrede en hoekom het jy nie eerder gesê veiligheid nie? So wat ek net wil sê is die middelgrond bestaan amper nie. So ons gaan op 'n ander manier moet leer om vrede te bewaar of wat ook al jy dit wil noem of respek te wys. Die middelgrond is expropriate. Sonder vergoeding is die middelgrond gesteel, soos al baie ander dinge. Is die middelgrond nou nog gesteel. So ek dink dit is belangrik om vir mekaar te sê, selfs sê net maar ek en jy verskil as pelle oor sekere goeters, of veral ek en my vrou actually, maar hoe kan ons intens vol met passie, selfs met woede, verskil oor sake waar ek vir jou kan sê, Joe, jy is nou heeltemal verkeerd. Jy sê die pot mis en dit en dit en dit is hoekom ek so voel, maar op 'n manier dat ek my hart check, laat ek nog steeds na daai intense chat moet jou wil braai of 'n biertjie drink of 'n koffietjie drink. Ek dink dis die enigste middelgrond wat ons gaan kry is om in ons harte seker genoeg te wees oor wie ons is, wie die ander persoon is, sodat ons lekker kan stry, kan verskil oor 'n saak, mekaar kan uitdaag, maar dan daarna nog wil kuier. Ek dink dis die enigste manier met respek, dat ons dan nog lus is vir mekaar, nadat ons verskil het. Want ek dink op hierdie stadium, is daar nie 'n ons sê nou die middelgrond is gesteel, maar daar is nie 'n neutral een wat die ander ou nie gaan upset nie. So ek dink ons moet dit mee vrede maak. Jou stem kan nie nou almal gelukkig hou nie. En ons werk in kerke, dis nie moontlik al jou mense gelukkig te hou nie, en ons moet vol met ons passie kom. En dan 2 mense van wie ek altyd hou, vir verskillende redes, is Isak van Nieuwspot
en Piet Kopdoek. Hulle het vir mekaar daar aangevat op, ek weet nie of jy dit gesien het nie, op Nuuspot het Piet blykbaar gesê die Afrikaners is dom of iets en toe is Isak baie kwaad vir hom en jy dit, daarom nou nie jou maag gegaan nie, maar toe is dit knoppies gedruk en die ding is daar afgesit, so hulle is nie lus vir mekaar nie, maar dit het persoonlik geraak en ek's bietjie jammer daaroor, want ek dink hulle albei is 'n baie interessante subspesies van die Afrikaner volk. Albei sterk persoonlikhede, maar daai ding het toe suur gegaan. Nou ek is 'n gelowige, bid en hoop dat hulle twee weer vir mekaar sal lus raak en dalk weer oproep maak en sê hierdie, jy het my nou goeie helling gemaak dat ek jou afgesny het, maar kan ons weer praat oor hoekom het ons so kwaad geraak vir mekaar. So ek wil amper sê al wat ons oor het is die comeback, maar laat ons sien ons gaan mekaar verkeerd opvryf en dan net nie te harde gat vir te lank is nie. So ek dink middelgrond ain't gonna happen. Selfs die paus het nou 'n ding gesit. Hy het nie al die katolieke gelukkig gemaak nie. Hy het iets gedoen wat die mense laat sê hy kies kant. So dalk moet jy maar kant kies, so 'n bongie, jy Maar weet. jy gepraat van Piet Kroukamp. Ek wil 'n bietjie praat oor die kerk en ek wonder eintlik nou maar net die ding wat ek sien by baie van my AfriForum vriende en baie Afrikaners is dat hulle is Christene en ek het geen rede om die integriteit van hulle Christendom te bevraagteken nie. Ek weet hierdie ouens is gelowiges. Baie mense in AfriForum kom uit die gereformeerde kerk uit. Dit is die kerk waar ek ook in groot geword het. Maar jy's 'n dominee, nie in 'n regte kerk nie, maar jy's nou in die NG Kerk en jy val op 'n ander vlak. Jy wil amper sê jou geloof bring jou op 'n ander plek of op 'n ander interpretasie as wat miskien van ons ander Afrikaanse broers sal land. Wonder maar net wat maak jy van dit? Ja, ek wonder baie keer is die kerk of ons geloof 'n raakpunt waar ons mekaar kan vind en vashou ten spyte van verskillende opinies. En ek dink dit is so 'n bietjie so as jy nou dink as jy nou DA of Vryheidsfront, maak nie saak nie want ons almal is lief vir God of vir Jesus. Ek dink dit voel ek so bietjie, maar in die huidige publieke diskurs in Amerika en hier voel dit amper vir my of kerk help nie. Want jy en jou doppermaatjies, nê, as julle daai sit Paula Harris of wat ook al daai vrou is wat nou 'n kantoor gekry het in Amerika. As jy na haar video's kyk waar sy daar in tale skree en dinge doen, jy gaan baie ver vervreemd voel van haar. Al is jy 'n dopper en sy charismaat. So die kerk voel amper vir my vergroot die verskillende emosies wat mense het en verdeel hulle in nog groter kampe. My eie NG Kerk struil vir jare oor nonsens. So ek wil amper sê as ek aan die kerk dink, dan dink ek nie dit help nie omdat ons verskille oor dogma en godsdienst so verskillend is. Ons lees die Bybel so verskillend. Die een dink 'n dominee mag 'n vrou wees, die ander een sê 'n vrou moet stil bly. Jy weet so sulke goeie. So dit voel vir my amper of die kerkie stryery meer maak en nie die vashou werk gedoen kry nie. Waar ek dalk naïef is wie van ons ook al in watse kerk is of watse politiek het, daar's iets in my wat dink as ons regtig die Bybel optel en Jesus se woorde probeer verstaan en soos Jesus word, voel dit vir my moet dit ons almal bietjie in die regte rigting kan trek. So ek dink nie die kerk help op die oomblik nie, maar ek dink Jesus sou kon help as mens somehow bietjie meer van Jesus, bietjie minder van kerk kon kry. Ek weet nie hoe nie, maar dit is 'n triekie een op hierdie stadium. So dieselfde struggle wat ons in die wêreld het ons in ons gemeentes met groepe wat sukkel. Ja. Ja, ek het nogals ook net in my eie ervaring gevoel dat daar's baie van die ouetjies in my gemeente en in my vriendekring en baie van die ouens wat ons al township toe gevat het wat reg simpatiek is met die, kom ons sê die Afrikaner se posisie, wat simpatiek is met ons slagofferstatus. En dit is interessant. Mense het gedink in 'n sekere sin dat ons het sulke uiteenlopende opinies, maar as jy het eintlik gedink jy's nader as wat jy is in sekere goeters. So dit is eintlik maar net 'n interessante waarneming. Die ander ding wat ek by jou wil hoor is jy is wanneer dit nog ons kom by van hierdie goeters, is jy
soms baie sag tot my frustrasie en jy trek so 'n bietjie terug soms en wanneer dit nou 'n bietjie konflikkerig raak en ja, ek wil glo dat ek is half korrek as ek sê dat jy is so, alhoewel jy stout is jy nog altyd so 'n bietjie versoenend en selfs al is dit teenoor jou eie mense of veral teenoor jou eie mense. Maar hierdie ronde is jy so 'n bietjie meer geïrriteerd en so 'n bietjie minder empaties as gewoonlik. Ek weet nie of ek dit reg of my waarneming korrek is nie. Jy is seker reg. Hierdie ronde vir party mense is dit wat nou gebeur iets nuuts. Omdat dit op die TV is en omdat dit in Amerika gebeur, maar jy wat my ken weet nou, sê maar die laaste 5-6 jaar werk ek baie intensief met goed so en ek is baie geduldig en versoenend en probeer verskillende goed verstaan en mekaar hoor, maar ek het ook patrone raak gesien en gewaarsku en dan dink mense ek is te nice of hulle luister nie vir my nie, of, ek weet nie, dalk is ek dom en nie nice nie, maar voel vir my ek was heeltyd nice, verduidelik, dis is ag skalk jy oordryf of ag skalk jy lees die ding nou te erg. Die dag toe ons begin tweets skryf van Amerika af, wat sê die wit mense in Suid-Afrika is die vlugtelinge wat swaar kry en Amerika se vlugtelinge word uitgehaal, anti-immigrants, behalwe vir ons wit mense mag daartoe gaan. Toe is dit die wake up en smell the flowers moment wat jy kon sien wat is die vrug, die uiteinde van hierdie hele storie waarteen ek gewaarsku het van, en ek het hierdie net vir jou aangetrek, van 'n narratief van white victimhood waar ons onsself Jan die Jammergat maak. En dit beteken nie die regte slegte goed gebeur nie. Ek gaan dit dalk net weer sê as iemand se ore verstop is. Die kritiek van white victimhood beteken nie dat daar nie slegte dinge gebeur nie. Die kritiek is jy sonder jouself uit en maak jouself die top victim in die Victim Olympics buite proporsie van die feite op aarde of op in ons land. So dis waar ek nou my geduld verloor het want ons is besig om nou te pluk wat ons gesaai het. En daai kid Darren is nou 'n groot profeet in Afrikaanse musiek want hierdie hele jaar sing hy daai liedjie hop hop spinnekop en daar's van ons burgerregte groepe wat vir my nou regtig hop hop spinnekop, hulle is hiertoe, hulle is daartoe en Koert sing die stories wat jy spin is op 'n ander vlak. Hulle het daai stories gespin, ons het gewaarsku en nou het ons onsself toegespin. Nou try ons sê nee maar sanksies net teen Zuma of die een en daai een. Nou gooi ons bietjie val. En ons het dit nie so bedoel nie, maar dit is die vrug van victimhood wat my gat vol maak en wat my kwaad maak en hoekom ek nou nie meer skaam is om emosioneel te wees nie. Is as jy aanhou vrees saai in Suid-Afrika en oorsee, dan touch jy my op my studio want dan maak jy my kind bang, my kinders, jy maak my kerkmense bang, die mense vir wie ek lief is, want jy bou 'n narratief wat meer vreesgedrewe is en verdelend is as wat dit moet wees. Net vandag sê 'n dominee vir my in die publiek, hier's elke dag plaasmoorde in hierdie land. AfriForum self sê daar's 50 moorde 'n jaar, min of meer. Dit's baie anders as 365. So die een waar ek nie meer simpatie het nie is as jy vrees saai. Ek worry nie wat jy in die buiteland doen nie, frankly. Maar as jy in my kerk, my land, vir my kinders vreesagtig maak, laat hulle nie welkom voel in Suid-Afrika nie, laat hulle dalk nie gaan welkom wees in Suid-Afrika nie. Want dis die reality wat nou gebeur as die swart mense na ons kyk. Ek bedoel dit is 'n totale joke. So daai spinnekop wat nou dit maak my die hel en ek gaan nie meer dat mense vrees saai sonder om hulle te konfronteer nie. En met alle liefde en respek, ek sal saam met jou braai, maar ek gaan nie net laat jy daarmee wegkom om sulke stories te spin nie. Vat niks weg van elke liewe verkrachting en moord en korrupsie in ons land nie, maar ek gaan nie laat ons vrees aanblaas. So, ons interview is amper klaar en baie dankie dat jy die tyd gemaak het om met my te praat, Skalk. Ek het nog een laaste vraag vir jou. Jy het net so 'n bietjie daaraan geraak en dit het te maak met jou swart vriende waarvan jy praat. Wat is jou belewenis? Ons sit nou in hierdie twee wêrelde op ons sosiale media's en op ons WhatsApps wat deurkom.
En ek weet nie of jy dieselfde beleef nie, maar ek het swart vriende wat net sê, Johan, wat die hel maak jou mense? En ek het obviously wit vriende wat simpatiek is. Hoe dink jy voel ons swart vriende oor wat nou gebeur? Nie, hoe dink ek nie, wat hoor ek by hulle en hulle sê net we always knew. We always had the suspicion, but now we know, and now we see the fruits of your plan. So dit is verskriklik verdelend. Dit maak die werk wat ons hard aan werk, dit sit ons myle en myle terug. Want swart mense besef, ons het nog nooit na hulle gekyk vir die oplossings van ons land nie. Ons kyk eerder na wit en oranje mense oor see, as om te besef, my kinders se toekoms hang af van die kwaliteit swart mense om my. En in plaas van om te invest in ons eie swart mense en ons verhoudings, het ons nou by ander plekke gaan huil. En dit is nooit die oplossing om in die buiteland probleme te kry vir Suid-Afrikaanse probleme nie. En in apartheid, snaaks genoeg het ons dit heeltyd gesê met sanksies, is ons sal locally ons dinge uitsorteer, los ons uit. So baie slegte skade, en die swart mense dink net ons is absoluut pateties, dat ons wat on top of the pyramid sit, maak nou of ons hierdie victims is, dit is baie sleg. Ek gaan gou my hoodie uittrek voor jy my afsny, want ek wil net sê, die boodskap hier so hierdie is nie nuwe goed wat begin het met Trump nie, jy weet ek het hierdie hempies al lankal. Dit is die narratief wat moet uitgaan. Elke mens wat doodgemaak word, kan nie gebruik word om 'n agenda te dryf nie. Elke mens wat swaar kry onder korrupsie en misdaad, kan ons nie verwyder nie. Ons suffer saam. Ons het hel en probleme in hierdie land, wit en swart. Ons moet dit oplos, wit en swart. As iemand moet oor see gaan, dan moet ons almal saam gaan. Maar hierdie apartheid het nog nooit opgehou nie in ons kerk in ons land, en swart mense sien dit nou raak. En dit raak erg, en ons moet ons vingers trek en besef, yes, ons suffer, maar ons suffer saam. Sorry as ek nou... Skok, jy is die enigste wat ek ken wat sy klere gebruik as 'n PowerPoint. Ek het jy het nou die... Dis nou maar my ding. Jy het die baie goed voorreg om vir my te interview, jy is baie welkom. Yes, ja. My eerste vraag aan jou, want ek bly in Suid-Afrika, ek bedoel Joburg, vir jou wat daar in Pretoria bly, ek weet jy het baie pelle in wat hulle deesdae noem AfriSol, AfriForum en Solidariteit en al julle familie, en ek bedoel dit baie mooi, maar ek weet daai julle speel saam golf en alles. So my eerste vraag is baie diep, as jy na daai pelle van jou en na my, ek bedoel ek terg jou nou, maar as jy na daai ouens luister, ten spyte van kritiek wat jy mag hê, wat hoor jy by hulle wat jou hart aanraak en wat jou simpatie gee of wat jou selfs laat voel jy trust hulle, jy vertrou hulle, jy wil saam met hulle braai? Ja, wat sê hulle, wat hoor jy by hulle wat jou laat naby voel aan hulle? So ek weet nie of dit noodwendig gebaseer is op wat in die laaste ruk gebeur het. Ek dink in die laaste week is my simpatie beslis minder. Maar jy's reg as jy sê dat ek het vriende daarso. Ek was op die pik gewees, ek was daar in die koshuis en goeie vriende wat saam met my daar was is hoog op by die beweging en ek is regtig lief vir hulle. En ons het daai braaie en ons het daai verskille. Ek maak altyd so 'n grappie met die een vriend as ons gaan saam golf speel en sê ek, want ek draw toevallig my bal. So my bal gaan natuurlik links en sy bal gaan natuurlik regs. En dan begin ons 'n debat op die eerste bof en dan slaan hy sy bal regs van die fairway af en ek slaan my bal links van die fairway af. En dan probeer ons weer die gesprek optel by die green en dan gaan ons weer van voor af. Dit was nie baie vrug aan die gesprek nie en dit is ons golf se skuld. Maar ek dink ek het ware vriende daar. So ek het gepraat van die gereformeerde kerk. Jy weet ons baie bekend wat ek sien daarso. Ek erken dit. Boonop dit sal ek sê die bietjie wat ek nou met die hoë ouens al te doen gehad het. Verskriklike nice mense. Ek hou van hulle natuurlik. As ek myself los, hou ek van hierdie ouens en wat ek daarso sien. Ek is verskriklik aangetrokke tot die bougedeelte van wat hulle praat. Ons sal bou. En ek dink baie Afrikaners raak chuffed namens hulle wanneer daar so instansies gebou word en universiteite en skole en wat ook al. So
daai speel op my Afrikaner ego en ek wil so graag deel van daai span wees. Ek wil eintlik, daar's iets in my wat baie graag ek weet hier is nou seker jy weet blasphemy, maar lasterlik. Maar ek sal baie graag eintlik net wil deel wees van hulle. En die een van die groot redes hoekom ek sal deel wil wees van hulle is want dit is maklik. Dinge is baie duidelik aan hulle kant vir dit vir my. Dit is uitgemaak en hulle doen hierdie goedjies wat goed is waaroor ek weet passievol is in terme van bou en infrastruktuur en dit is goed vir die land en dit is goed vir die mense en veral 'n groep mense maar die mense in die algemeen ek hou daarvan. Maar dit voel vir my dat die antwoorde wat hulle gee en miskien hoe hulle die situasies interpreteer is vir my te eenvoudig. En wat ek daarmee bedoel is dat ek dink daar is ongelukkig net 'n spanning wat bestaan in Suid-Afrika tussen verskillende groepe wat verskillende idees het van geregtigheid. Aan die ander woorde, wat is ons saak? En ek dink hulle cause as hulle saak beskryf, dan is daar soveel goeters waarmee ek met hulle saamstem. Maar dit is die goeters wat hulle nie sê nie, wat eintlik oordowend is. En ek het dink en sodra mens daai ander kant hoor wat nou bietjie meer die swart perspektief is of die linkse perspektief is wat ook al dit wil noem, dan ewe skielik dan sit jy vas tussen die twee wêrelde. En jy kyk na die een en jy sê ek hoor wat jy sê, ek stem saam. Jy kyk na die ander kant, jy sê ek hoor dit, ek hoor wat jy sê, ek stem saam en jy hoor hulle verskillende oplossings en jy sê ja, ek dink nie ek stem saam daarmee nie, ek dink nie ek stem saam daarmee nie. En jy is al vasgevang in jy het net gepraat van die middelgrond wat weg is, maar ek bevind myself regtig in 'n middelgrond wanneer dit kom by die twee justices, die causes van die verskillende kante. Nee, dan tak jy kroek nou, want ek het vir jou gesê, wat waardeer jy van hulle, wat bou trust? Toe sê jy bietjie, en nou drift jy na wat jy nie saamstem nie, of wat spanning maak, maar ek wil net double take, want ek dink dit is vrek belangrik, die idee van hulle wat bou, en skep, regmaak, mooi maak, vingertrek, boer maak 'n plan, daai deel resoneer by jou, daar's 'n familiariteit, kerk waar ons vandaan kom, dis ons het gedeelde bloed en history, so ek hoor daai deel by jou, maar ek dink die deel wat ek ook by jou hoor, as ek dit in my eie woorde sou sit, selfs my swart vriende sal sê, these guys, they expose us because they show us what can be done. They build a university, they do schools. So selfs swart mense sê dit, maar ek het nog nooit swart mense gehoor wat sê, daai organisasies doen regtig goed vir versoening in ons land en promote social cohesion nie. Ek hoor nie dit nie en dis nie hulle doelwitte nie, maar dis ons doelwit en ek dink dis waar ons verskillende klem het. Maar die feit dat hulle hard werk, dinge doen, soos wat ons nog altyd in Suid-Afrika gedoen het, dit sien ons hou daarvan, ons respekteer dit en ons verlang terug daarna. Okay, dankie. Ja, daar is ietsie. Ek kry jou moeiliker vrae. In hierdie hele storie, party filosofe praat van post-truth en post-modern, ek weet nie, post allerhande goeters, post-toasties. Voordat ek vra wie praat die waarheid, ek wil so stats kan ons mekaar help en sê nee, daar's hier 1000, nie daar's 50 of wat ook al, maar voordat ek vra wie praat die waarheid, is daar waarheid of is alles maar net okay, dis jou opinie, dis my opinie en niemand kan vorentoe beweeg nie, of as ek nou vir jou sê Johan jou haas en jy sê ek het op jou geskree, dan sê jy ek het gevoel jy het op my geskree en ek sê ek het gevoel ek het nie op jou geskree nie. Laat dit ons net in die middel moet, jou opinie en my opinie is gelyk en daar is nie meer feite nie, daar is nie meer waarheid nie. Hoe weet ons, is daar waarheid? Is daar actually iets nader aan die realiteit as ander en wie praat die waarheid in hierdie hele storie wat nou ons nou praat oor hoe erg dit is vir wit mense in Suid-Afrika? Is daar waarheid? Wie praat die waarheid? How do you make sense of it? So ek het ek bestudeer hierdie ouse boeke uit. Miroslav Volf, lees jy die vraag gevra? En ek is net reg met die amnestie. So die boek se naam is Exclusion and Embrace en hierdie is hy's 'n Kroaat, 'n teoloog van Kroasie aanvanklik. Hy het ons voorgegang en hy's al reeds in Amerika. En hy's 'n akademikus daarso en hy in die vroeë 90's in die Balkanoorlog het hy ietsie geskryf wat nogals wat by my sit en hy het gesê
die fancy term is epistemologie. Jy het nou gepraat van postouties, maar epistemologie is die fancy term van waarheid en hoe moet 'n mens waarheid verstaan? En hy sal sê die enigste manier hoe mense regtig waarheid die beste kans wat jy het om op waarheid af te kom veral in 'n konflikarea waar daar so verskillende ouens is wat met mekaar beklei is hy gebruik die term if you have the will to embrace as jy wil versoen. En soms is dit so moeilik om te wil versoen met jou vyand, dan sê hy jy moet ten minste wil versoen met jou vyand. Al wil jy nie versoen nie, moet jy ten minste wil versoen met jou vyand. En as daai Afrikaners of MK, tel dit vir MK ook en vir EFF en vir korrupte ANC, moet jy ook daar wil. 100%. Natuurlik, vir enige persoon, want hier word die hele tyd gepraat van justice en geregtigheid. En wat nou gebeur het die laaste ruk is dat jy weet AfriForum het die wêreld getoer en hulle het gepraat oor geregtigheid en hulle het gepraat oor hulle saak en hulle het Ernst Roots het 'n boek geskryf Kill the Boer, Government's Complicity in Brutal Farm Murders. Hulle het die statistiek daarso gaan gee. Hulle het die statistiek gegee van 'n klomp rassewette en ek dink nie noodwendig hulle lieg nie. Ek dink hulle ontken dat hulle die term white genocide gebruik het en kom ons gee vir hulle die voordeel van die twyfel daarso. Maar hulle het 'n klomp feite gaan deurgee aan daai kant rondom regstellende aksie. Hulle het 'n klomp goeters gaan sê wat politici gesê het van die Malemas tot die BL, die BFFs en al die verskillende partye. Dis friends. En ek weet. En ek dink dis die probleem is as jy na jou saak kyk, na jou justice en jy vertel net daai sake in isolasie, dan word daai waarheid wat jy vertel word 'n halwe waarheid en 'n halwe waarheid wat geen spanning op hom het nie, word 'n valsheid. So in ander woorde, gestel nou maar daar is iemand van MK wat nou besluit om op 'n vliegtuig te klim met 'n hele span en hulle gaan na verskillende plekke toe in Europa en in Noord-Amerika. En hulle vertel vir mense van die 1913 Lands Act. Hulle vertel vir mense van al die ander grondonteiening onder kolonialisme wat daarso plaasgevind het. Hulle vertel vir mense van boere wat hulle werkers swak hanteer het en daar is baie voorbeelde daarvan ook. En hulle vertel vir mense van hoe grond nou nog verdeel is in Suid-Afrika. Hoeveel persent besit wit mense, hoeveel persent besit swart mense. Hulle hoef nie een keer te lieg nie en die prentjie wat hulle gaan skets is een van hierdie verskriklike wites wat net vashou en glad nie wil saamwerk nie. Jy kan sonder om te lieg dieselfde storie vertel. Die feit van die saak is as ons die storie wil vertel van al die rassewette wat AfriForum van gepraat het, iets soos 115. As ons die hele storie wil vertel van grondhervorming en die druk daarvan, dan moet ons in dieselfde asem die storie vertel dat wit is in Suid-Afrika. Ons werkloosheid onder wit is in Suid-Afrika is minder as Spanje se. Ons moet dit vir mekaar sê. Ons moet vir mekaar sê dat as jy wit is in Suid-Afrika, het jy 'n baie minder kans om vermoord te word of om doodgemaak te word as 'n swart persoon in Suid-Afrika. Aansienlik minder kans. Ons moet vir mekaar sê dat wit huishoudings kry 5-6 keer groter salarisse, wat s'ie woord, hulle inkomste is 5-6 keer groter as swart huishoudings. Ons moet daai twee feite langs mekaar sit. Ja, en daai wat jy nou gesê het is waar ek jou net wou pause, want jy gee nou klomp voorbeelde van most likely to be employed, hoeveel persentasie wit en swart armoede. Daai goed kan ons mekaar partymal mis, want dit voel of die een span gee hierdie feite en die ander span gee daai feite. Maar wat jy nou sê is 'n leier vandag en 'n Christen moet al hierdie feite op die tafel sit. En my persoonlike opinie, ek wonder of jy sal saamstem, is ek sal eerder die ding wil flip en as 'n wit Afrikaner, trots Afrikaner man, sal ek eerder te veel van my swart broers en susters se empatie en feite op die tafel wil sit, as wat ek gesien word as ek veg net vir ek soort soek soort. Maar ons poog ten minste om gebalanseerd te sê wat is die totale realiteit in ons land. So dis wat jy nou van voorbeeld, jy gee nie nou voorbeelde om te sê
die kant en daai kant nie, maar kom ons probeer die geheel prentjie van ons land op die tafel sit en vra dan wat is regverdig, wat is geregtigheid, hoe beweeg ons vorentoe? Ons het min Wel, tyd, hoor, maar jy het begin deur te vra, is daar iets soos waarheid? Is daar iets soos justice? En die antwoord is dit is tussen daai twee stelle statistieke. Dit beteken nie dat daar's nie mense wat regtig verskriklike goedes beleef het op plase nie. Ek het 'n goeie vriend van my ma is onlangs vermoor op 'n plaas. Dit is verskriklik wat daar so gebeur het. Dit beteken nie dat regstellende aksie al baie misbruik is nie en dat mense al baie seer gekry het en organisasies in Suid-Afrika al baie seer gekry het nie. Fair enough. Al wat ek vir jou sê is jy sit hier so met amper 40% werkloosheid aan die ander kant. En ons wat in beter eindes probeer om mense uit te kry by swart outjies in die townships en om nie net te praat van die swartes nie, maar om te praat van Tshepo en van Tabang en van Dok en wat ook al kan sien dat dis nie 'n gelyke speelveld nie. En mens moet en dis wat ek vir jou net gesê het is waar ek dink 'n ou moet wees en ek wil nou nie patronizing klink as ek dit sê nie, is ongemaklik. Jy moet ongemaklik ergens in die middel wees. En dit beteken nie dat jy nie moet planne maak nie. Jy moet flippend baie planne daarso maak en ons moet daarso begin saamgesels. Maar daarso waar dit nie so duidelik is wie's die bad guy en wie's die good guy nie. Dit is waar ons moet wees. ek wil net 'n eiertjie lê daarop en dis waar ek dink is nie behulpsaam vir my of vir ons om net goedkoop labels, onthou niemand hou van plakkers nie, maar labels te gooi wat net iemand begin praat, o jy's woke of o jy's 'n rasis of o jy's 'n chauvinist of ek dink daai labels wat ons gee en iemand in 'n boksie sit, dit help ons nie. Ons moet op die meriete van die feit en die saak en die perspektief moet ons mekaar engage, nie net iemand 'n label gee wat hulle cancel. Ek wil gou voor die tyd op is vir jou vra, jy het 'n verskriklike stupid video soos wat jy altyd doen, op die YouTube iemand geboelie om dit daar te sit, waar jy spot met goeters. So wat ek jou wil vra is in hierdie tyd waar daar soveel probleme en swaar kry en spanning is dit appropriate om nou grappies te maak en ligsinnig te wees in hierdie tyd van al ons swaar kry? So die videoetjie waarna jy verwys is eintlik maar net ek wat by 'n oord was, heel toevallig Saterdag, daarso erns dit is 'n bietjie van 'n werkersklas oord wat ons gevind het daarso in die middel van die Vrystaat. En ek neem toe net 'n video want dit was net die witste oord wat ek in 'n lang ruk gesien het, net wit mense oral. En nou is ek besig om te dink oor alles wat met Trump gebeur en ek sien net hierdie wit mense wat baljaar en dit is net 'n partytjie en dit is hop op spinnekop in die agtergrond en dit is 'n regtig jolige affære. En ek vat toe nou net my kameraitjie en ek vertel net van hoe verskriklik sleg dit met ons Afrikaners gaan en ons word gemoor en dankie vir Trump, dankie vir al die ouens wat seker maak dat ons gaan sien toe. Asseblief, dit kan nie vinnig genoeg gebeur nie. Die wêreld moet hierdie sien. Al die lande moet asseblief hierdie video sien waartoe ons gaan. En as mense ietsie soos dit doen, dan sal mense sê, maar jy is mos nou verskriklik onsensitief teenoor die plaasmoorde wat daar gebeur het. Nou, ek het nou klaar vir julle gesê dat ek is nie plaasmoorde is nie net iets is nie iets wat ek hipoteties noem nie, dit is ietsie wat gebeur, wat ek ken, en dit breek my hart ook. My reaksie, of so videoetjies soos daai, reageer nie op die plaasmoorde nie, dit reageer op die reaksie. So, as daar so byvoorbeeld 'n aardbewing is in Amerika, wat nou met ons die beloofde land, as daar so 'n aardbewing is, en daar is 2 mense dood in New York. Dit is sleg dat 2 mense dood is. Dis mense waarvoor ander mense lief was wat daar so dood is. Maar dan wat baie keer gebeur is, dan sal jou vriend wat getrek het San Francisco toe homself tag op Facebook as safe. Hy is safe. En dan lag ons daaroor en sê sorry, ek wil inchip want ek sien ons gaan oor 'n minuut uitgesny word. So jy sê dis fyn om te spot om perspektief te gee en hoe ek jou lees is humor is 'n antidote vir vrees. En dis hoekom mense moet ons maar vergewe as ons onvanpas snaaks is, want dis deel van ons coping mechanism en ons trauma is om met humor te cope. Ons het 30 sekondes. Johan sê baie vir jou. Dis waar aan die een kant, die ander kant is ook
Jy het dit baie Humor expose ook. En ek dink dit is belangrik. Hoorie so Skalk, dit was my so groot voorreg om met jou te praat. Ek weet hoe groot voorreg dit was vir jou om